die sakewêreld, die omgewing waar jy werk, kan partykeer baie cool wees. Jy dink jy het 'n toekoms, jy dink jy het 'n werk, jy dink jy het 'n inkomste, en dan ewe skielik word dit alles van jou weggeneem, word dit afgesny, want daar word gesê, jy is vervangbaar. Moenie dink dat jy vir ewig daar kan wees en 'n toekoms kan hê en veilig kan voel nie. Die afgelope tyd het twee mense wat ek ken 'n geweldige dramatiese gebeurtenis in hulle lewe plaasgevind in 'n soortgelyke situasie. Die een geval is iemand wat vir jare vir die maatskappy werk en 'n aanwinst vir hulle is, het hulle na toe gekom en het gesê, kyk jy is nou te oud, jy moet nou aftree. Alhoewel jy baie waardevol is en jy baie toegevoeg het tot die maatskappy, is jy nou net te oud. Die ander persoon is, die persoon het werk toe gegaan en die oggend het die maatskappy se bestuur na hom toe gekom en vir hom gesê, luister, die is vir jou pakket, jy moet gaan. Jy het nie 'n keuse nie. So gebeur dit dikwels met baie van ons, dat ons net as 'n besitting beskou word vir die maatskappy. Mense word dikwels as 'n asset, dis wat die Engelse woord is, menslike hulpbron beskou. In werklikheid is dit soos om soos oor masjiene te praat, wanneer 'n onderdeel daarvan vervang moet word, en dit nie meer werk nie, en dit net eenvoudig vervang word. Want die ouwe moet met die nuwe vervang word, en die ouwe word net eenvoudig weggegooi. Dinge word as waardevol beskou, en mense word bloot net gebruik. Dit is soos, mense word hanteer soos dooie besitting, soos of voorwerpe, soos mes en vork en tandeborsel. En dan voel jy waardeloos, jy voel in die pad, jy voel oorbodig, jy voel asof daar nie meer vir jou toekoms is nie. Maar vandag wil ek vir jou hierdie story vertel, om vir jou te sê dat by Jesus is dit juist andersom. By Jesus is dit egter dat mense waardevol is en dinge word gebruik. In die Bybel kom dit juist waaroor God praat oor die mens. Na sê hy in Lukas 12 vers 7 die volgende, hy sê, dat selfs ons hare op ons kop allemaal getel is. Moet dus nie bang wees nie, jylle is vol meer werd as die hele swerm mossies. En het gegaan oor, jy weet, oor ons lewe, en wat met ons kan gebeur, en dan sê Jesus, moet nie bang wees, want God is met jou, God, jy is meer werd, as selfs die diere, die mosie in die veld. Hy sê dat elke haar op ons kop getel is, en dat selfs wanneer een mosie dood uit die lucht neerval, God het raak sien, dat het hom braak, hy gee aandag, hy neem kennis, hoeveel te meer, beweer Jesus, gee die Vader nie vir ons om nie. En dis moet ons weet, dat al dink mense en maatskappye en werke en so ons, en hulle hanteer ons as assets, vir God is jy belangrik, vir God is jy waardevol, vir God is jy meer werd, as enig iets anderste. Jy is soveel werd, dat hy sy seun gestuur het, en hy het kom sterf, so dat ons gered kan word, so dat ons nie hoef te verloor te gaan nie, want ons is waardig, dat hy sy bloed vir ons gestort het. Vir Jesus en sy Vader is allemaal onvervangbaar. Daar is slechts een ek en een jy, en daar sal nooit weer een individu wees, soos jy nie. En daarom moet ek en jy verseker weet. Nee, dit beteken nie, jy moet
'n groot kop kry nie. Dit beteken nie dat jy alles om jou draai nie. Maar dit beteken dat jy tog so waardevol is, dat die hoogste prys vir jou betaal moes word, sodat jy gered kan word. En as jy vandag deur 'n situasie gaan, waar jy minderwaardig voel, waar jy soos 'n voorwerp hanteer word, deur 'n maatskappy, deur 'n persoon, maak nie saak wat of wie nie, weet dit, dat by Jesus en by God, is jy waardevol, jy is meer werd, as hierdie dinge op die aarde, as selfs die diere op die aarde, dat selfs jou hare getel is, wil ek jou aanmoedig om jou kop op te tel, en jou oor op te rig na die hemel, en net te weet dat jy is waardevol, jy is geliefd, daar is iemand wat vir jou omgee, al gee niemand vir jou om nie, God gee om, hy gee so om, dat hy jou dier gekoop het, sodat jy by hom kan wees. En ek wil vandag vir jou aanmoedig, om aan te gaan, en te weet, jy is nie alleen nie, al gooi mense jou weg, al skryf maatskappye jou af, God omarm jou, en nooi jou, kom ons bid saam, Here, baie dankie, dat U daar is vir ons, dat ons waardevol is vir U. Al gooi mense ons weg, al skryf maatskappye ons af, ons is nie net assets nie, maar ons is belangrike wesens, wat deur gekoop is deur Jesus' bloed, en dankie dat U so belang stel in ons, dankie dat U ons gekoop het, dankie vir U genade, bid ek in Jesus' naam, Amen.